Atlantis Alive. Goeienaand almal wat vanaand hier is. Maar die meidjie by die mond is. Wat vanaand hier is, is 'n voorreg. Ons kom sê net vir die Here dankie dat ek vanaand hier kan wees saam met die bedroefde familie en saam almal vriende wat hier is van die Fortuin familie. Jesus. Yes, ek wil net vir die Here dankie sê. Oh, Here. Wat die Here gedoen het, is wel gedaan. Ek was by Shirley, ek en Johan so 'n paar dae gelede voor haar dood. En maar die het sy oor gaan kyk en toe besluit ons ook gaan die maar gou na 'n winkel gaan ons kyk volgende saam Shirley. En ek en Johan het ingekom. Shirley was altyd 'n vrou gewees wat vol smiles gewees het. Sy was siek, maar jy sal nooit kan sê sy was siek nie. Sy het altyd, as jy inkom, "Shirley, hoe gaan dit?" En sal sy smile en sy sal lag en sy sê, "Nee, dit gaan goed, nee, dit gaan goed met dit." Dit was Shirley gewees, 'n baie liefdevolle vrou. Sy was siek, maar sy was 'n vrou wat sy het nie gesê sy siek nie, die way haar attitude gewees het. En die middag kom ons nou daar hier by die huis aan. En ons gaan in kamer toe, Gerda sê, "Nee, gaan maar in." En ek en Shirley gesels hieroor en daaroor gesels sy. En sy is vol smiles. En hier kom Gerard in. En ek sê, "O, Jenus Vader is daar." Hier sê sy vir my, dat Gerard, "Nee, Gerard is nie my pa nie. Ek het nie vir Gerard 'n geskenk gee nie." Toe lag ons so, toe sê ek en Johan, toe sê ek vir Johanna, hy, Jenus Shirley was 'n liefdevolle mens. Sy het altyd goed gepraat, dit, want ek ken Shirley al jare van ek en Johan begin uitgaan het, ken ek vir Shirley. Ek het by die huis gekom, by die Fortuinhuis, en ek kom nog altyd hier. Maar vanaand wil ek vir die gebedroefde familie sê, Parentia, julle almal, julle was baie goed, julle het baie goed na julle mammie gekyk. Ek het vir julle altyd admire. Ek sê, "Joe, die kinders, elkeen het hulle job gehad in die huis. En jy het gekom met die, is alles op hulle plek. Parentia weet wat sy moet doen. Almal weet wat hulle moet doen." Toe sê ek, "Joh, hulle is dan baie mooi opgelei. En hulle het baie mooi na hulle ma gekyk." Al wat ek vir julle sê, Parentia en vir julle almal en vir Gerrit ook, hy het baie mooi na Shirley gekyk. Mag die Here vir julle deurdra. Mag die Here julle trooster wees en julle natrooster wees. En mag die Here vir julle hou in jou holte van die hand. En skep net moed, vertrou net op die Here, want sonder die Here kan ons niks doen nie. Waar, Here? Sonder die Here kan ons niks doen nie. Laat sien. Want die Here is elke dag daar. Ai. Ek het gehoor wat Suster Sandra gesê het vanaand, sy het vir die Here gebid, want die reën moet ophou en die reën het opgehou. Ai, dankie, Here. En ons prys die Here daarvoor. Ons kom sê vir die Here baie dankie. Jesus. En ek my vertroue is wat hierdie diens vanaand, Brother Ashley, en die diens sal vanaand baie geseën wees. En mag die Here vir jou ook seën en deurdra. Amen. Dankie. Here, ons prys U. Sien, ek was maar net 'n kind gewees wat, nee, 'n kind die wat ook al, ek was nog jong gewees, sien. En ek het gou al die dinge gewonder, maar toe sy doodgaan, het sy die Here gesoek. Sien, en sy het die Here gaan bid, verstaan? En ek was nog in die wêreld in gewees, maar ek sê dankie vir die Here vandag dat ek kan nog net, as ek dink aan haar, dan maak dit my hart en my siel maak dit bly van nou doen ek dieselfde wat sy gedoen het. Sien, en as ons wil ons ma remember, sien, dan moet ons doen wat sy gedoen het in remembrance van haar. Sien, om net terug te dink en dan sal hy jou siel, het sal jou siel troos. Verstaan jy? En daarmee staan ek terug. Hier waar ons weer. Groet elke broer en suster en almal in die teenwoordigheid van die Here. Ek dank vir die Here vir 'n onbekende dag wat hy vir ons so deurgedra het. Ek weet ek was nou gou by die hospitaal en ek sê vir die Here, "Here, 'n tyd, ek moet kom vir die roudiens." Ek sê, "Here, jy moet die reën stop." En U die reën gestop, haleluja. Ek weet my bemoediging is vanmôre en hier aan U Gerrit. Ek weet die Here het die wond geslaan, maar hy gaan dit genees, haleluja. Ek weet die koordigter gaan, hy sê, ons is maar net geleen op hierdie aarde. Ek weet die Here sê vanaand, haleluja, dat ons mens moet kom en nie maak of daar nie hoop is nie. Ons moet maak daar hoop is, nie maak dat daar nie hoop is nie. Weet, ek is so vol. Ek is so, ek weet is so in die gees in. Ek is so vrolik. Ek is so opgewonde, broer Ashley. En niemand gaan my verstaan nie. Ek weet aan die Here is net die Here. Ek weet terwyl ek in die taxi sit op pad hiernatoe, as hy die Heilige Gees trek julle onder die bloed, onder die health taxi. Ek weet terwyl ek so bid, haleluja. Ek weet ook voel ek die teenwoordigheid. Het jy nie geweet Shirley is nie meer daar nie? En ek dank die Here dat hy berei daar kan ek vanaand met 'n vrolike hart, met 'n rustige hart, met vrede in my hart en kan ek hier staan en die Fortuins en die Schoeman families en elkeen wat hier in die teenwoordigheid van die Here is, te kan bemoedig. Maar ek wil sê dat ons moet klaarmaak om by Jesus uit te kom. Daarom gaan ek terug met 'n dankbare hart. Amen. Amen. Dankie. In die naam van ons Here Jesus Christus, die wonderlike naam wat lewe gee, een wat is, wat was, en die wat ons verwag wat weer gaan kom. Amen. Die een wat vir ons lewe gee en die een wat ons ontneem uit hierdie lewe uit. Maar vanaand hoef Gerard jy en die kinders nie terug te staan nie. Shirley is weg. Dit het God behaag om haar te kom wegneem. Maar daar is immers 'n tyd in ons lewe waar ons elkeen, daar is 'n lyn voor ons getrek. Ons sien dit nie, maar dit is daar. Dit is 'n perke wat God gestel het. Dit wil sê, ons almal van ons een of ander tyd gaan hierdie lewe verlaat. Maar vanaand wil ek vir julle sê, skep moed in die Here. Skep moed in sy woord, in die woord wat ons gaan ontvang. En die Here seën ons daardeur. Baie dankie vir wat jy, die lang pad wat jy met Shirley aankom. Die geduldige pad. Daai pad wat gelyk het, dit is te lank soms. Want jy was op 'n stadium, was jou gesondheid nie goed nie. Maar God is getrou, het jou deurgedra. Die kinders het jou bygestaan. En vanaand, weet jy, kan jy net die Here die lof en die eer gee. En sê, dankie Here, ek het nie opgegee nie. Maar ek het die pad gestap, ek het deurgedruk. Want toe jy immers 'n belofte afgelê het die dag, toe jy met Shirley getrou het, het jy beloof jy sal by haar staan. Tot die dood julle skei. Ja, Here. En dit is wat gebeur. Oh, mighty God. Dankie vir al jou moed en jou liefde en jou troue sorg. En ook vir jou kinders wat daardie moed gehad het, die liefde vir julle mammie. Ja, ja. Die diep omgee, daai geduld wat julle gehad het. Dit was nie aldag maklik nie, maar die Here het julle gesterk, ja. So en weet as 'n mens so 'n hoofstuk van jou lewe afsluit, ja. Wat wag daar vir 'n mens? Seer sekerlik gaan hierdie mooi dinge nie verby die oog van die Here nie. So staan sterk en wees sterk in die Here. Die Here vertroos in myself. Die seer wat ons nie lewe kry, ja, dit gebeur met ons as mens. Maar God kom en hy maak self die wond gesond vir ons. Ons kan mooi woorde gee, ons kan boodskappe gee, ons moet dit doen vir mekaar, ja. Maar die Here kom self en hy doen die mooi woord, die mooi werk. Hy vertroos en hy versterk, ja. Skep moed vanaand ook in hierdie woord uit wat hier sal uitgaan. Want elke geleentheid wat ons kry om onder die krag van die woord van God te kom, dit is ons deel wat ons moet inneem. Ons moet dit gebruik en ons moet by God uitkom met dit, ja. Die Here praat met ons deur familie, deur vriende se dood, ja. Want hierdie lewe kom een of ander tyd tot op 'n eind. Ons is dankbaar vir die Here vir alles wat hy vir Shirley gedoen het. Ja, Hy het vir Shirley mooi deurgedra. Weet jy, daar was tye gewees dat ons gedink het, die familie gedink het, dit is seker maar die afskeid van Shirley. Maar dit is nie dit nie. God het sy eie tyd in ons lewe vasgestel. En so sal dit wees, ja. Wees versterk deur die krag van die Here vanaand, ja. Hy sal vir julle deurdra en versterk. Hy sal vir julle wees. Amen. Baie, baie dankie.